Mijn nieuwe schooljaar. Renier en Mieke is boete en sissie. Hulle is een tweeling. Die jaar gaan hulle na graad 1 toe, na die grootskool. Hulle is baie opgewonde. Vandaag gaan hulle saam met hulle mama en papa winkels toe. Hulle gaan skoolklere, skryfbehoeftes, 'n skoolsak en kosblik vir hulle elkeen gaan koop. Die winkels is omtrent vol van opgewonde kindertjies wat ook daar is om skoolgoed te koop. Na so 'n paar ure van klere aanpas, skryfbehoeftes koop en die regte skoolskoene soek, is hulle sommer moeg van al die inkopies doen. Hulle het elke winkelsak om die arm en 'n hele trolly vol goed. Vandag is 'n baie spesiale dag, sê papa. Kom ons gaan eet lekker by die restaurant uit. Dan vier ons julle nuwe skooljaar wat maandag begin. Hulle vier het heerlike kossies geëet en natuurlik lekker nagereg gehad. Toe hulle by die huis kom, het mama al hul skoolklere en skryfbehoeftes gemerk met 'n plakker waarop hulle name staan. Want by die nuwe skool lyk almal se klere en skryfbehoeftes dieselfde. Die skool het ook vir hulle 'n boekie gegee wat mama saam met hulle moes deurgaan oor die vakansie. Die boekie het als gegaan oor die veiligheidsreëls van COVID. Die week het sommer vinnig verby gegaan. Maandagoggend het aangebreek. Mieke en Renier voel baie opgewonde, maar ook 'n bietjie skrikkerig en bang. Want wat as hulle nie al die reëls kan onthou of 'n fout maak, of opdaag by die verkeerde klaskamer. Maar mama en papa het hulle sommer dadelik gerus gestel en gesê, hulle moenie bekommerd wees nie, alles gaan okay wees, en hulle gaan die dag sommer baie geniet. Papa het gesê, dis okay om partykeer bang of onseker te voel. Toe hy so oud soos ons was, was hy ook maar skrikkerig vir die grootskool. Onthou julle maskers, sê mama voor hulle by die voordeur uitstap. Hulle nuwe skool is net af in die straat. Voor hulle by die hek mag ingaan, moet hulle maskers aan hê en daar is 'n onderwyser wat seker maak dat hulle nie koors het of siek is nie. Sy druk so 'n masjienkie teen elkeen se voorkop. Dan natuurlik moet hulle gereeld hulle hande spuit met 'n handontsmetmiddel. Sjoe, daar is baie kinders. 'n Mens hoor net gelag en gesels in die gange. En so het hulle elk 'n styf drukkie vir hul mamma en papa gegee voordat hulle by die nuwe klaskamer ingestap het. Hulle juffrou is baie vriendelik en het presies vir hulle gesê hoe die skooldag gaan verloop. Sy het ook gesê, hulle moet nie bang wees nie en as daar enige vrae is, dan moet hulle net hulle handjie opsteek en sy sal dit met liefde beantwoord. En so het Renier en Mieke se eerste skooldag gekom en gegaan. Mama en papa het hulle na skool gaan haal en sjoe, dit was so lekker. Hulle wou nie huis toe gaan nie. Hulle het sommer baie nuwe maatjies gemaak. Op pad huis toe, toe sê Mieke, mama, dit was so 'n lekker dag. Ons het gesels, gespeel en sommer baie geleer. Nou dat ek weet
hoe lekker die groot school is, weet ik dat ons nie meer bang of skrikkerig hoef te wees nie. Ek kan nie wag om morgen weer school toe te gaan.